Ja, ja. Welkom hier bij mij. Ik is verschrikkelijk blij dat het hier kon reel. Dat jij permit kan krijgen om zoveel je hier bij mij aan thuis te zijn. Ik mis mensen. Dat is een voorrecht en ik is net, ik wil net voor je zeggen, ik heb mijn masker op, ons is recht, ik heb mijn masker op. Maar ik kan niet zien dat je praat. Hoe ver is ons uit elkaar? Zeg mij niet. Okay, dit was een rekenmeester. Daar is iets in de hand. Ik denk 3,5 meter. Nee. 1, 2, 3. Ik blijf van 1,5 meter. Oké, maar kan ons dan maar alsjeblieft. Dit zou mij passen, want dit maakt maar een of andere kant ongemakkelijk. Want dit is niet nader komen. Ja, oké. Daar zijn we. Nou kun je weer welkom zijn. Ik heb voor je glazen bij je gegooid en gezondheid. Ons vader was ook weer op je lang klok. Hier is rechtig lekker hier wat net. Ek het die nie inkerker ding. Follow, ek wil jy sy reisigers weg. Ons reisigers kan ons een kop ook reis, maar jy kan net so lang in jou kop reis. Jy een of ander stadium in die wiele rol en dit het my rechtig waar. Kijk, ek is nou al voor amtelike inkerking in die universiteit my hulle huis toegestuurd. So ek kan nie eens meer vertel hoeveel dae is ek ingekerker. Jy ken van David Bates van my na die dag gesê, daar is een groot probleem in sy leven. Sy bakkie staan nou vir 3 maanden lang op vol. Hy sê dit nog nooit moet om in sy leven op hierdie bakkie te... Hy brandstofmeter staan nog op vol. Want hy rijd nie. Ja, ek weet, mens moet by hierdie goed kan verby leven, maar ek denk, iemand soos jy het en nou gaan ons by die boek uitkom, iemand soos jy het een voordeel wat ander mense wat ingekerker is nie dat nie het nie. Jy kan skryf, jy kan die reis herleef, jy kan hom weer beleef. Maar is dit nie die rede hoe ons skryf nie? Nee, maar absoluut. Dit is eigenlijk in die ander vlak, dit is... Maar vooral nou, is dit belangrijk. Maar die belangrike ding is, Erfgat is swerfgat dat jy kan skryf voor die gemors begin. Skies ek noem het een gemors, maar het is ja, was het die mekaar. So, dit het jy gedoen in elk geval, omdat jy nie anders kan nie. Nou, dit is een interessante ding. Ek was baie betrokken by Openbaring, jou vorige boek, ja. En jy het vir my gesê, dit is jou laaste boek. Maar dit was Openbaring. Dit was die laaste boek in die Bybel. Dit was die einde. Die vers sê, jy is klaar. En toe jy ontdek, jy het absoluut van alles onttrek. Jy het op jou skryf, het nog steeds aangegaan met jou leven by die universiteit, jou dinge wat jy daar doen, maar jy het met jou, hoe noem jy dit, jou skamklose self-promosie het jy opgehou, jy het gesê, jy gaan nooit weer uit die koek uitspring nie, jy gaan dit nie weer doen nie, dit is voorbij, dit is klaar. En toe, eeuwenskielik, toe skryf jy hierdie boek. Nou, hierdie boek is anders as al jou ander boek. Openbaring was ook anders as die vorige is, maar hierdie is nog meer anders. Hoe? En hier kom my vraag. Erfgat is swerfgat. Jy het vir gesê, jy maak reg om door te gaan. Dit het jy gesê. Is erfgat, is swerfgat, is dit een afskryf? Goed, die antwoord kan een bykie lang wees. Maar dit is hoe kom ons hier is. Ek sal nou so eerst moet begin, dat my eerste boek is my laaste boek geweest. As jy bijvoorbeeld moet die vreemde in lees, die afscheid boodskap die naastorie was oor die kriegers wedstrijd waar ek in die leven vol geleef. Ek kan nou so by so oorstap na die groot kleedkamer toe. So alreeds daar op die stadium het ek gesê, dit is minig my laaste boek. En nou, ek het sekere levensfilosofie. En ek dink dit is die, in die eerste plek is ek moet die 2 lede gaan haal, ek is een rekenmeester. En dan krijg ek een opdracht om oude te gaan doen, oude teurende, of een consultant. En dan het ek een job om af te gaan. Dan gaan ek, doen ek al die stuk werk, en dan doen ek alles wat gedoen moet word, en dan sit jy die strikje om en dan gee om vir die kleine sê, daar is ons jou product. Of hier is die oude is afgaan. Ek sien die lewe ook, as een oude, as net een stuk job wat afgaan word, een stuk werkstuk wat afgaan, en die stukje moet ondersit word. So daarom leef ek eindelijk maar vir vandag, die nou is vandag.
Maar goed, dis nou die een been van die antwoord. Die tweede been van die antwoord lê daarin is dat my grootste lekker kry, ongeag wat dit nou rekenmeester is en ek geniet om my kinders laas te gee by EWK en soos. Daar is niks so wonderlik en ek dit het ek en jy in gemeen is om te gaan kyk wat aan die ander kant van die horison is. Om laat die wiele rol, dat ons net gaan kyk, dat ons net kan gaan beleef. So die reis loop deur. Nou, ek gaan terugkom na die spesifieke ander, die derde been miskien van Erfveld, Swerfveld, is dat met die reis daar gebeur so baie dinge en miskien as gevolg van die DNA in die familie wat ek van maak op, het ek toe op stadium begin om net die goed te dokumenteer, om net so dat ek self kan onthou. Want die dinge word vergeet as jy dit nie neerskryf. Maar ek dis miskien waar die skryfsituasie dan ontstaan, want die skryf is maar net 'n byproduk van die reis. Vir my gaan dit totaal oor die reis. Al die boeke wat ek geskryf het is 'n byproduk. Ek het nie dit nodig ten verskille. Ja, maar dit is nou wat ek nou wil uitkom. Right, dit het nou, soos jy heelmaal tereg sê, ek het nou eintlik binne van my bedanking by die samelewing ingedien. Ek het dit sien en dit is nou goed, ek het nou daai gedeelte is nou af, want die strikkie is nog weer om. Maar die strikkie gaan alleen om is die bakteries my kom haal en my vak my die stiks en ek gesit daar saam met my pa en ek drink 'n fles en ons praat oor dit wat gebeur het en wat se stories kan ek vir hom vertel terwyl hy nou nie hieronder op aarde was. En nou in die boek Gerard se reaktor kom en jy weet dit eintlik want is my pa was eintlik het 'n verskriklike rol in my lewe gespeel. Deels oor stories, deels goed is wat hy vir my vertel. Omdat hy 'n kryggeskiedkundige was, het hy die geskiedenis geken. En dat hy my stories in die geskiedenis vertel. Maar hy partykeer het hom nou spookstories op vertel. Wat ek partykeer gedink het, uitgedink ek later agterkom het wel uitgedink ek daai tyd gedink is die waarheid. Maar ek toe sit ek een aand en dis nou terwyl vir die finale antwoord dan aan jou vraag is dis toe sit ek in my kroeg hier waar ons nou sit en ek onthou my pa en hy is hier bo daar so was 'n fotootjie van hom en toe of dit eintlik 'n skets wat my hele broer Christian gemaak het en hy vertel en ek sit en ek verlang so vir hom en ek begin skryf vir die onthou. Ek wil skryf vir my pa, ek skryf vir myself. En toe kom ek agter, as jy eers een keer geskryf het, kan jy nooit ophou skryf. Dis eintlik wat ek dink. As jy eers een keer geskryf het, kan jy nooit ophou skryf. Maar ons het al baie gepraat van naam en dat ons mekaar ken en saam gereis het. Ons het al baie gepraat oor die reis en die kopreis en die dinkreis en daar is mooi aan die kopreis, ja. En alles. Jy het maar so'n boekie geskryf, die kopreis, ja. Dis jou woord, ja. Dis hy. Maar, jy het, want ek het nou, uiteraard ken ek al jou boeke baie goed. En ek ken al jou geskrifte baie goed. En jy het aanvanklik ongeveer 80% of meer in die reële reis geskryf. En die watse reis? Die regte reis. O, oké. Okay. Die opregte reis, die fysiese reis. O, ja. Maar nie dat jy die reis verkoop het, nooit. Jy die reis ervaring verkoop. Maar, jou, so dit het gegaan oor wat gebeur het, die emotionele ervaring en die onthou en alles. Maar die bestaansreg van die eerste klomp stories, van die eerste grootste gros van die goede weer was die fysische reis, die gebeurtenis, die plek, die reis van, ja. En bestemming en die so toe gaan en die terugkom, ja. En wat dan gebeur het langs die pad, wat jou verryk het as mens en correct, in jou dat bestaan. Maar hierdie ene het jy nou omgeswaai, jy vertel eers wat het aan jou siege, jou binneste gedoen en dan sê jy as 'n agtergrond sê jy waar dit was, maar dit is my een van die grootste verskille van die boek teen openbare opreë, maar hierdie een veral is, dit gaan oor wat het dit aan jou lewe gedoen, hoe dit jou lewe verryk het, en dan sê jy
tussen haakjes, dit was daar, of dit was as gevolg. Ja, ja. Okay, hoekom denk jy is hy klemverskuiving, is dit ook waar jy nou in jou leven staan, is dit ook die nieuwe tydvak van jou leven, of wat? Ja, ek miskien met ouderom dinge verander toch zeker op my einde van dag. Dis nou, ek wil sê is een moeilike vraag om te antwoord nie. Ek sit in die situasie dat, so, eindelijk het ek het vir myself gestel. Ek het eindelijk die boek vir myself, my seun, my skoonseun en my kleinseun. Want in die proces van die skryf van die boek, raak ek oupa. Nou kyk, dit is totaal buiten my verwysing. Ek wil in elk geval nie, die oomblik, as daar mense in die boek maak, dan is daar meer verantwoordelikheid. Ek wou miskien nie een oupa gewees het, en hy is ook een oupa. En nou, en toe, so hierdie hele ding, dit is die onthou, en ek wil, dit is eindelijk een dokument van naslag. So, eindelijk wou ek nie hierdie ding, werkelijk, ek het gewikkel geweeg, moet ek die ding publiseer? Weet, hoe, moet ander mense weet, want jy is helemaal raar, ek, dit is eindelijk bietjie persoonlik binnen die, by die grote concept. Dus wat my nou by die volgende kom uitbring. Toe jy aanvankelijk met die grove manuscript nou, die mense wat weet van al jou boeken, weet wat is een Johan Bakkes grove manuscript, dis met die hand geskryf. Ja. Toe jy om amper in die stadium na my te gebring het en ons het gepraat over. Ek moet ook weer nie, sommer lief vir jou dankie sê dat jy my gehelp het met die met die fynere afronding van die manuscript. Die manuscript verdien dit, jy verdien dit. Maar in elk geval, toe in die stadium, of hoe wil ek het nou gestel het? Jy het nou, van die dankie sê, sien dat ek nou als vergeet. Okay, nou maar, nee, goed, as ek het nou rechter onthou het, ja, met die, die stadium het ons, ek het begin hier te sê, ek weet nie of ek moet uitgeven. Ja, ek is terug op my story, dankie. Jy sien, jy sê, baie goeie rekenmeester, jy krij een man weer op die strijd en her, net so. Wat jy vir my gesê het is, ek moet kyk na die boek, want dit is baie blootstellend, en dat mense kan kwaad word oor sekere goed. En ek het in die boek gekregen recht gesê, Johan, die enigste mens wat regtig pak slaag kry in die boek is jyself. Hoekom het jy jouself so blootgestel? Dit is nie op een lelike, niks is lelik in die boek nie, maar hoekom het jy jouself so blootgestel? Jy, dit was baie braaf, ek beskou dit as baie braaf, jy stel jouself bloot. En ek kan dit nie antwoord nie. Ek kan dit Jenny nie antwoord, ek bedoel ek het die manuscript van my vrou voorgelees, Nana, en sy wou ook nie in die rechte gehad dat ek nou hierdie ding in die groot klok hang nie. En, nee, ek weet nie, miskien kom ek terug na wat jy gesê het, die verandering van tye. Miskien het my pa het regtig een groot invloed gehad op my leven, en dis sekere lesse wat ek miskien by hom geleer. Hy het op een stadium gesê ook, jy weet ek hoe, hy het een dagboek bygehou van 70 jaar, en dit was een katarsis vir hom, dit, en hy het gesê, hy moest dit doen, want, en jy moet my nou verskoon, ek sal my sê, hoor ek vinnig iets in die boek uit en allemaal, want ek kan nie alles onthou, dat hy gesê. Jy gaan net nog lees, so, begin maar. Hy sê hier so, kom, en moet ek hier een ander bril opkry. Jy sê, dit is nou, stiek nie, en hoe kom, vorige story, ek moet een ander bril op ons kry, hy sê hier so, ek wil nie jok nie, ons allemaal probeer ons self altyd in die beste licht stel, terwyl die lewe toch vol pynlikhede is. Die skryf was een wonderlijke katharsis. Dit is of niks onafhandel is. Ek en die Heer het een afspraak oor my lewe gehad. Ek moet handel en hy sal voorsien. Miskien het er die hand word. Wat is dit? Mekies. Wat is dit so, ek weet nie of dit die antwoord is. Oké, maar daar is een ander ding wat ek weet, ons praat oor die boek, maar ons praat ook oor die skepper van die boek, ons praat oor Johan Bakkes. Nou, ek weet nie hoeveel mense weet nie, maar ek en jy het ook een paar verpaaie geloop. En ek onthou een spesifieke reis wat ons gedoen het, 21 dae lang, wat ons dier die naam op
en die kombuka was. Die kombuka was aan mijn ervaring. Wie wat, ek het, excuse dat ik hier weer van, nee. Nee, maar goed, ek en jy is die enige twee Suid-Afrikaners wat hij dan op die manier doet. Maar ek weet nie, dat was ook Piet, ja, Piet de Toy was, ja, was Sam. Nee. Wat een ervaring. Maar, ek weet nie hoeveel mense weet dat jy dit reg gekry het. Dit is nou sulke goed wat baie belangrik is oor jou wat die mense dan nie altyd van weet nie, want dit soos jy sê, het was net ek en jy van die mense wat nou hier rond is wat daar was. Die rest was die losie. En hier sit ons en ons wacht. Daai vooraf gebeurtenis met die kanoes, ons sit en wacht. En dit raak later, want ons weet nie wanneer hulle gaan kom, hulle moet kom, want hulle doen ons ding op hulle tyd, dis Afrika. En dis hoekom niemand weet wanneer die kombuka plaas van die. Maar nou sit en wacht ons vir die voorlopers, die rekkies, soos hulle gedoop om te kom. Maar hulle kom nie en hulle kom nie en hulle kom nie en ons raak verveeld, maar hulle het ons, echt, met die camera daar, ons is net op pers. Ons is nou die persmense, en ons kom daar aan, en hier wacht ons, en toe, uit die verveelte, toe besluit jy, maar jy gaan nou vir die klomp, Zambia, die losie van Barotseland, gaan jy nou die lied van Jong Suid-Afrika leg. Ja. En ek sal nooit vergeet, toe jy nou die eerste, die strofe, die refrein so mooi by hulle ingekry het, en hier bouder hulle, maar seker op dit, 200-300 stemme trek los, dit is die lied van Jong Suid-Afrika. Ja. Piet staan, hy staan saam met die koningse toe, hy sien daar boe, maar hy kan nie sy lach hoor. Dis Johan Bakkes, hy leer die mense. Hoekom? Man, want in die einde van die dag is het, Gerard, dit weet jy ook, ne. As jy een plek op denken wil beleef, ne, dan moet jy sy mense leer ken. Want die plek maak sy mense, maar sy mense maak sy plek leer. So as jy nie bereid is om jouself bloot te stel aan die mens van die plek, dan gaan jy die plek mis. Dit help nie, jy ry met jou karretjie deur Karnaval en stop nie in die blikkies baar nie. So die daar saam die mense van die dorp kan kry en verstaan, maar hoekom het die koster geloop? Of dat jy in die saam in die loosie sit op die val en jy wacht vir die voorlopers met hulle kanoes wat hulle moet inry en ons wacht en hulle het so gelag en jy kan net so verlaas sit en verveeld ja, of jy kan begin interaksie in die mens ja en nou ek kan die loosie praat nie. Hulle kan nie Afrikaans praat nie. Maar hulle kan sing nee, maar hulle het my loosie niet geleer so met andere daar was interaksie. En jy miskien het die kombuka dan ook een grote sink maak. Jy kan hier Rusland toe gaan en die vodka drink gaan met die reis. Jy kan op die Trans-Siberiese trein kan net die rijing sê jy was daar. Dus dit is ook al ek, my groot deel van my reis is. Nou kom ons by hier die mens. Nou kom ons by een ander ding van jou leven en wat in die pok, dit is op die voorblad, die stiste plek. Jy kan nie dit doen, jy kan nie dit doen, jy moet in die stiste plek. Verduid ek net vanaf weer, ek weet, maar sê net, hoekom? Ek weet wat is die stilste, jy kan vanaf sê wat is die stilste plek, maar hoekom moet dit die stilste wees? Dis die behoefte om, bykie anders te wees, dit ook in die einde van die dag, dit is die behoefte om net gewoon te wees. Ek weet nie, om iets te doen wat iemand anders nie gedoen het. Nie gedoen het nie, en ongelukkig binnen die grote context van die die aarde, die wereld soos hy nou is, en uit die rest is ook oog, want ek wil, 2 jaar voor my geboorte, was Hillary bo by die rest. So daar was nie een manier wat ek enig iets kon gewoon ontdek het uit die rest is ook, want ek wil, daar is niks wat hierdie ontdekkingsreisig is al uit die van, goed, Magellan ook uit bak gehad, dat hy daar nie met sy skippiekies en Diaz en Vasco de Gama, die huis was ontdekkingsreisig, wat met die skip om die suidpunt van Afrika om Suide van Suid-Amerika te vaar. Maar dat was die plek om te ontdek nie. So, wat ek graag sy wou gedoen het, is, of wat ek probeer doen, is om plekke heen te gaan waar daar mense nie graag heen wil gaan, omdat het so onaangenaam is. Want dit is sekere mate lê daar ook een story. Want
ek is in per se maar eindelijk maar ook sessie. Ek wil nie regtig waar en daar ergens in die krywe aan voeter en so voort nie, maar dit gaan te koud wees. Maar ek wil dit graag gaan beleef en hoop ek kom terug om die storie te vertel. So die stilste plekke is iets die enigste wat ek aftik. Kyk, reisigers, ek kan ook hou daarvan om goeders af te tik en sê ek was nou daar gewees en so. Is grondpaaie in die Karoo. So ek wil graag sê ek het daai in gery op en dan ry en hom sal ek nou soos Engels maar sê dan gaan die hom soos ouditeer wees. Ja, ja, en dan gaan ek hom weer by die volgende ek gaan 'n ander pad soek. Maar dis 'n ander vraag wat ek jou wil vra wat ek ook baie eerstehands ervaar. Ons kom terug na die tyd toe ons kom boeke aan daai plekke gaan beleef. Dit was 21 dae toe ons in mekaar gesit en al wat jy vir my gesê het in die proses maar dit ons het redelijk wild gelewe. Ek weet dat ons was blootgestel, ons was baie min. Ons het nie geweet waarheen ons ry meeste van die tyd nie ensovoorts. Maar nou sê jy vir my as jy enigiets koop, sit dit hier voor in die paneelkussie, maar jy mag nie daai ding oopmaak nie. Net jy wat Johan Bakkers is mag aan daai ding vat, maar ek gee dit vir jy sit dit dan en sê my los. Dis heeltemal buite perke. Mag jy so toe gaan. Ja. En ek kyk na hierdie storie en ek dink man, ons kuier en ons ry en dit gaan rof. Ek weet, jy weet party daar weet jy nie waar jy slaap nie en so voort al daai goed. Maar as daar ietsiekie aangekom word by 'n klein koekershopie of 'n dingetjie, dan gaan die papiertjie daar in. Behalwe as dit twee gebruik is, die bult en die vogelies het nie daar gaan nie. Maar wat ek is nou nog lang aanloop, maar dis nie, dis my vraag. My vraag en jy sal kan hoop ek in die antwoord kry. En toe ons terugkom, toe is daar die ongelooflikste reconciliatie wat tot op die cent uitgewerk ja, en niemand, by die tijdskrip kon niemand het geloof nie. Het was alles heeltemal te veel. Dit het die blauwdruk geword. Nou wat gesê, dit is van nou af hoe de baar is binnen, jy doen het nie meer anders nie. Nou wat ek nou vir jou wil vraag is, voor ek geweet het, dat jy rekenmeester is en dat jy hierdie absolute precisie in jou persona het ek jou geleer ken as die willeman wat ry met sy bakkie en sy bangles en daar gaan hy en in die hare staan alle kante toe en hy het altyd die hoed op en hy is weg en hy is wild. Maar dan kom en toe kom ek achter, maar hierdie persona word absoluut uitgebalanceerd of met 'n teenkant, wat pynlik perfect is. Ek meen, ek het jou series gesien, wat absoluut beter is enige bibliotheekse deelklassifikasie, en daar is duisende van hulle, enzovoorts, sulke goed. En dis net twee totale uiteenlopende kante in een mens. Hoe balanceer jy dit? Hoe werk dit? Wat? Is al twee natuurlik of is een aangeleer of hoe werk dit? Ja, oké, okay, ek dink nie, niks is aangeleer. Nee, niks is aangeleer. Ek kan dit dan nie vind. Ek hoor nou wat jy vir my sê, want ek moet ook 'n bietjie mooi daaroor dink. Ek hou van struktuur. Maar ek is gebou van ongeluk. So met ander woorde, die oomblik as jy struktuur nie heeltemal presies werk moet werk en dit sal enig van die stadium sal dit weer in sink val. Maar die papier was nog altyd nog gewees. Dit gaan oor daai strukkie. As jy reis verby is dan hierdie strukkie kan. En dan moet ek ook sê ek bedoel rekenmeesters ook van tyd. En hier is nou ek moet nie SARS luister nou na my nie. Is jy moet al die papiere regkry hierdie onkoste en aftrek op belasting te leiden is. Vooral as jy het so'n bietjie, kom ons sê, tantieme kry op een boek wat moeilijk verkoop. So ek weet nie, Gerrit, hoekom het ek een rekenmeester geword in die eerste plek is, en dit wat ek al voorheen gesê is, dit was die hoogste betaalde professie in die 72, toe ek nou eens kies wat ek moet waard. En ek het een rekenmeester geword. En ek wil amper sê die, my pa het my nooit geïndoktrineer en dit sal jy in die boek uitkry. Hy het vir my gesê, hy het vir my gewys hoe jy lewe, hy het nie vir my gesê hoe ek moet lewe. Maar daarom het ek 'n absolute voorliefde vir die geskiedenis.
hoekom rekenmeester en toegang doen ek en ek het my kwalifikasie gekry en ek het dit geniet. Dit was my lekker om 'n rekenmeester. Ek dink dit is die hele ding is ek weet ek het ons weer mag kom ons gaan, né? Nou hapele twee en my tyd kon ek 1 jaar gaan toe. Gaan swat ek eers en toe ek my oë uit toe doen en 2 jaar gaan so. Nou hapele 2 jaar van jou lewe. En daar was een groot klomp ouens wat gesê het, dit is dan nou een gebaas van die kant en daai kant. En daar is een paar ouens wat gesê het, hulle gaan en hulle vlug som onder die grens en al dat. Ek het besluit, ek gaan daarvoor gaan en ek gaan dit geniet. Ek het buitemees geswat in die aand. Ek het die dag gewerk en die aand moet gaan klaarloop, 10 uur kom ek by die huis. Dan moet ek gaan swat vir die toets wat ek môre aan gaan skryf. En daai, ja, is baie daarvoor in die boek. En die punt is, maar ek het dit geniet. So met andere woorde, al wat ek het, seker binnen die proces het ek enig niks was nog ooit van my sleg gewees. Ek weet nie, dit antwoord nie helemaal nie jou vraag, maar die, nee. Punt, die punt wat ek eindelijk wil sê is, nou, is dat so is so, is die rekenmeesters is deel van my. Ek moet die somme maak, ek moet seker maak dat goed ja, maar dit is, dit is nie die somme maak, he. Dit is die ek wil sê, daar is een wille kant, maar ek dink jy het toch gedaan, daar is een wille kant, wat die ongerief en die blootstelling insluit, en die, nou moet maar gebeur wat wil gebeur. Ja. En daar is nou gaat ons maar net saam, nou, ons kan nou niks hier doen nie. Dan is aan die ander kant wat ongelooflike beheer uitoefen op alles. Dis die rekenmeester, maar het gaan nie net oor die somme nie. Jy het deel in jou lewe wat sê ek moet sorg dat die goed in plek is. Ja. En dat jy deel in jou lewe wat sê, en ek dink dit is wat om terug te kom na die boek toe, ek dink dit vir die boek goed maak, want daar goed kom leer, want dan is hier die rigiditeit en die perfectheid, en dan is daar ook hier die totale, nee maar nou maak het nie meer saak nie. Ja. Nou gaan ons kyk, maar daar is altyd een manier om beheer te bou, dus ek dink jy kon die reise doen, want jy het een manier om beheer te bou. En die een groot ander ding, kyk, ek is logisties ingestel, in die oude dae toe ek hierdie safaris en goeders gedoen het, en mense in die visrivier afgevat het, het ek die totale plan, elke ding, jy weet dit, maar dit is die rekenmeester. Ja. Ek dink in hierdie boek specifiek, die laaste gedeelte, waar ek en my seun die reis doen, wat dit totaal om my plan was. Dit was my sien, totaal sien weer achter, want ek moet ons het my plan... En toe kom hy met die nieuwe tegne. Ja, toe, ja. En hy vat oor. Hy vat oor. En dit was, ek krijg nou sommer hoendervis, en dit sommer terugdink in die oefening. Dit was totaal buiten my verwysing. Dit was my bitter moeilik om die ding. Terug te kom na die boek toe. Wat vir my een ongelooflike ding is, en ek gaan nie, ek wil nie ons met verstrengel raak tussen die verskillende facette uitgangspunte teenoor politisch gesproke noodwendig nie. Die mense wat het lees kan maar sien waar jy in dit ja. Wei. Maar daar is een ongelooflike weie veld dat gedek word uit een politische oogpunt. Maar wat vir my ongelooflik waardevol is om raak te lees, en ek dink dit is wat baie mense ook sal sien in die boek, is jou menslievendheid wat jy het, want ek weet, jy het sterk standpunt ingeneem met baie goed. Wat soos jy sê, jou pa was ek neem aan jou, hy is die grootste figuur in jou lewe. Persoonlijk. Ja, ek kan dit. En hy het een sekere standpunt gehad, en jy was in die aard van die saak baie daardoor beïnvloed, en jy het een sekere manier gekyk. Maar as ek na sekere goed kyk wat jy gedoen het in die boek, praat van die onrustige tyd van die 10 manne wat jy... Oh, jy is vier maar vol, ja. Ja. Wat jy gehuis is, so dat hulle kwalifikasie kan kry.
die menslievende. Is dit, hoe werkt die ding dat jy, want dit gaan oor alle grense heen. Ja, ja. Want as daar een medemens is, ongeag wie of wat hy is, wat een behoefte het, wat gerechtvaardig is. Ja, dat ja. Ja, waar kom dit vandaan? Dat is in my hart. Ek weet nie, ek moet so by so, dit is nie een ding wat geleer kan word, dit is een ding wat ek voel seker in die einde van die dag. Ek wil my vrou is een mens wat vir my seun, nee. Ek wil alleen die niks sal hy gee. Ek wil ek het net, seker in die loop van my leven, en dis 10 keer waar ek nou uit geëindig het, dat jy kan nie vat nie, want dit is so wonderlik om te kan gee. En elke ou, nee. Verdien. Johan, ons het nou dit vastgesteld dat die boek is bietjie iets anders. Jy het jouself baie weerloos gemaakt en blootgesteld met die ding. Nou, sê dat die boek klaar geskryf is, het daar nie meer heeltemal jy praat oor so 10 teen van die pandemie seker, maar die corona. Ja. Laat het jou nog meer weerloos voel. Hoe voel jy nou, boop die boek nou dat dit daar is? Dit is nou interessant, nee, want ek het, ons het gepraat oor, moet die nou uitgegeven word, en hoe die, enzovoort. En kyk, die boek is 2018 geskrywe, nee. Dit is met ander woord, dit is nou amper 2 jaar gelede wat hy nou fysisch geskryf is, en toe kom dit in al gevat, vir ons nou uiteindelik besluit het. En toe gebeur die corona. En die boek word uitgegeen, maar hy word ook ingekerker. Hy sit in so daar binnen in die store. Hy kan nie versprei word. So met ander woorde, in die einde van die dag, as nie bemarking kan nie plaasvind nie, alles het verander. En ek het begin wonder of die boek dan nog relevant is, want hierdie hele ding wat my betref het, en ek op elkaar omgebliksem. Jy weet, so met ander woorde, dit is die is een ander ding wat gebeur, ek moet nou op een rekenaar klas gee, ek moet vraag stel, en ek is te oud daarvoor, ek wil ook gelukkig, ek het nog net 1 jaar om te gaan, dan moet ek aftree, maar die punt is, maar ek moet nou, ewerskielik verander aan alles, ek kan nie meer soos ons vroeger gepraat het, in my bakkie klim en sommer rein. Ja, maar wat jy kon doen in hierdie coronatijd, is jy kon vertel het hoe het jy in jou bakkie gereed. Dit het ons ook raar genees. Nee, maar, dis nou die punt wat ek nou jy. Dis die wonderlijke, en ek dink, Gerrit, ons begin dan nie. Dis deel van die onthou, ja. Dis die onthou, ons het gereis, en omdat ons gereis het, nee, kan ons altyd ander reis, al is het nie fysies nie. Want ons gereis, dier, dit wat ons nie eers kry. En toe wat nou gebeur het, en ek moet dit herken, ek kry nou ook so half en half, 100 vleisie onder die nek. Ek is nie een man wat op hierdie sociale media betrokke wil wees nie. En soos, ja, ek het my eindelijk onttrek van julle oefen. Ek is vrek bang af, hoor. Maar op een of andere stadium, maar ek is eindelijk een roofkijker, ek kyk so af en toe wat daar aangaan. Soos, sien ek door Rinde Hof my, sê, maar julle, dit gaan met ons allemaal zwaar. En sy gaan sit voor haar klavier en sy sit die kamer uit hier op en sy, neem haar self af en sy sing een liedje vir die land, of vir die volk, of wie ook al wil luister. En ek dink met myself, maar kan ek nie maar net een storietje skryf? Vir die volk. En ek klim in my bakkie, nee, en ek reis. Ek het, en dit was so lekker. En daar is mense wat dink jy het erg. Daar is mense wat dink jy het erg. Ek het iemand langs my gehad. En dit was die leester van hierdie. Ek het al my Facebook knipsels genoem. Maar nou, goed, Facebook is een gevaarlijke ding, of hulle sê, jy moet ook nie te veel skryf, jy sê, dit moet baie kort wees en so, en ek het een paar foto's, baie mense kyk net na die foto's, maar ek het verskrikkelijk lekker gereis. Want dat, die terugvoere, en dit is nou, miskien, baie mense sê, jy raak verslaaf in die terugvoere, maar die terugvoere gekryf is so wonderlik, dat het niemand van my moeilijkheid gegeen, allemaal het niet gediep, en dan het baie mense wat so skerp saam met my gereis, en dat het zelf my bult omgesteel het, die nachte wat ek geslaaf in die bed erop, met alle kan Loris van tyd. So dit was, ja, en nou, wat het gebeur?
binnen die hele situatie met die inkerkering, wat, en ek sê nie vir jou, daar is nie mens wat nie op enige stadium in depressie gaan val, as gevolg van hierom. Dis my persoonlijke opinie, ek sê nie jou sielkinde, my vrou is. Nie goeie ene nie, want kyk, die mekaar is ek nou nog steeds. Nee, maar is... Na 45 jaar. Nee, maar sy nog nooit vir jou beraar. Ja, maar in elk geval so, en dit was ook deel weer, want die skryf, dit is die skryfproces wat van my heel gewet, in een sekere maand. Maar ek wil nou van die skryfproces gepraat, ek wil hê, ons wil nou net vinnig een stukkie hoor van jou en die boek uit. Je weet, ek was vreesbevangen, jy gaan dit nie verhaal. Laat my dink, en dit is een van die sprookjesprent, wat strookjesprent wat ek gesien het, van een man en sy vrou, wat in die tuin paaikie afstap, en hier achter hulle is al so'n groot feest, en mense hou verskrikkelijk partijkie, hulle sit hier die kepjes op, en hier zoing, groeitje, dit is so blaas. En die ou het sy klavier op sy skouer, ne. En op die volgende prentje draai hy so met sy klavier na sy vrou, toe hy sê, hulle kom my daarom gevra om my stikkie te speel. Ek is so blij, hy het vir my gevra om my stikkie te lees. Hy is nie so zwaar soos sy klavier nie, maar hy het meer note in, kan jy so'n stikkie vir ons lees? Ek gaan toch net een klein bykie achtergrond geef van die stukkie wat ek oor gaan lees. Nou, soos ons gepraat het, die laaste woorde van my pa, erfgeld is swerfgeld, en dan, het in die einde, is ek en my reisvriende, hier sê om, redelike, ons al vir 3 jaar beplan, ek en my reisvriend, net ek en Kali, beplan ons om na die Taklakamoestuin te gaan in China, maar dan begin die ding, want geen westelike kan naartoe gaan nie, die Chinees laat jy nie toe nie, en dis die uitdaging, dis amper soos die stiste wat ons nou hierdie van te vragen. Ja, dis die stiste. Ja, as jy nie kan gaan, kom laat ons gaan. 3 jaar, reel ons, uiteindelik kan ons... So, excuse, ek vind jy, die stiste gaan nie so seer oor die moeilikste of die gevaarlikste nie. Dit gaan... Dis die, dit is in terme van politiese, ja. Of wat ook al omstandighede, die moeilikste om toestemming te krijg. Ja, dit is ook die einde, ja, dit, ja. Uiteindelik kry ons op toegids in Kyrgyzstan, wat iemand ken, en aan die Taklakamoestuin, maar dis die grens na China toe, maar toe raak ons nog slimmer. Dit wil ons aan die ander kant, in die Himalaya's, rui na Everest toe, en ons want van China'se kant af sien, en ons op die voorregging van Nepal'se kant af te sien, en daarvan dan wil ons nou na Lhasa toe gaan. Nee, ek wil na Lhasa toe gaan. Dit is een van die ouwe Engelse Forbidden City, soos Timbuktu, nou ek wil na Lhasa toe. Nou, dit is nie makkelijk as gevolg van die Chinese Tibetaanse situasie. Die Chinese het een probleem met, vooral Westerlinge, vooral maar vir Richard Deer, wat graag na Tibet wil gaan, want hulle moest in Tibet moest nou al oorg in die nasies, en Dalai Lama sit in Indië. Laat ons nie daarmee begin. Ja, ja, maar nou die punt is, nou uiteindelik begin ons hierdie goed in plek val na 3 jaar. En dan gebeurde dat die Chinese is, kan nie verstaan hoe kom ons by die Tuareg pas wil oorgaan so hulle mag nie weet ons van Tibet doen. Van Tibet moet jy apart permit, welke langste die kort van, die hele ding val die mat na 3 jaar. En ons het vergadering gehad, en toe besluit ons, ok, kom ons los, en ek kom huis toe. Dus ek is verstorwe, ek sit hier in die kroeg en ek gooi my knets, en ek het die erfgeld en swerfgeld is geoormerk, ek sê nou hierdie, dis ook baie dier. Oefening gewees. En my sien stap hier by my in uit een rugsak herberg wat hy hier bedrijf. En sê, pa, en wat nou, ek sê nie. Ek weet nie of ek op elkaar sy droom of sy my belofte om te kan nakom nou nie. Ek gaan die woestijn toe nie. Hy sê, waar jy nou pa rechtig nou gaan? Nou net nou. Ek sê, man, ek was nou op die warmste plek en die koudste plek waar my mense bestaan, maar wat vir die droogste plek? En hy kyk my so en sê, pa, nou hoekom gaan jy nie? Ek sê, wil jy saamkom? Het was 2 weke tyd. En die mens moet maar lees, ek is op Lonely Planet en hy is op die rekenaar.
Ja, dat is 30 jaar verschil. Elke oor is op sy eie manier. Dan kom ons uiteindelijk met die droogste plek op aarde uit, en ek wil dit baie graag voorlees. Net een kort paragraaf. Nee, my magies, want ek is so sikkelijk, mis die ding seker gemerk het, nou, hier is op. Ons is nou by die droogste plek, die plek sal ons Gwigwa, in die Atacama woestijn, 100 kilometer noord van Maria Elena. Jy moet maar self gaan kyk wat dit is. Nou, volgens oorlevering is daar ook een klomp meteoriete wat daar rond hang. En nou nooi hulle ons en sê dat hulle het 'n museum. Ek en Mark stap in die meest bizarre plekke. Dis net mummies waar jy kyk. Almal stokstyf gemummifiseer in die moment van dood. Nadermaal moes ek lees, dis as gevolg van die sout en die droogte dat die mens soms so gebalsem word. Ek besef ook dat my asvleesgedagte onnodig was, maar kon my lyk net so wel vir 'n ruk in die woestyn laat lê en 'n stuk biltong vir sy na huis toe vat. Dit daar gelaat. Felicia Albornoz ken haar mummies en met Mark se vertalingsmasjien verduidelik sy. Maar ek is nie hier vir mummies of meteoriete nie. Skynbaar is hier 'n nes van hulle hond is. Ek soek die reën mee. En net so om die hoek agter die skool wat tans 16 kinders onderrig, daar staan hy. Die droogste reënmeter op gans die planeet. Maar ek neem 'n kiekie van my. Terug by Don Benjas plak Violeta nog 'n koue een, maar ook 'n Chileense lekkerry so pas op 'n oop vuur voorberei. Ons word oorval deur toegenegendheid. Dan stap ek in Mark kerk toe. In die gewyde stilte kyk ons vir mekaar. Ons staan voor 'n kersaltaar. So steek ons vir die, vir wie ons lief is, 'n kers op. Ek kyk na my seun en weet, dis die moment. Nie die feit, dat ons by die droogste plek op aarde aangedoen het nie, maar die oomblik, alleen met 'n kers aan die hand, kyk in mekaar se oë. Dis hoekom ons vandag hier moes wees. Kom terug by my eerste vraag en maak ons klaar. Is dit die afskeid hierdie? Of is daar nog stories? As ek nog in Parijse bly, sal daar nog stories wees. Dit is 'n goeie hand. Okay. Gezondheid, Gert. Baie dankie vir kom kyk vanaand in my lewe. Wat 'n voorreg. Ja, dit was my, dit is amper soos 'n uitbreek. Uit die wegbreek, grendeltyd. Dis hy. Mooi man. En ja, dankie vir al ons reise saam. Jy was 'n goeie reisgenoot. En het sal wees. Ek wou net sê. Ja. Ek hoop ek is nog.